Ek is Rian Kruiwagen en hier volg 'n noodberig. Dit gons behoorlik in die Suid-Afrikaanse musiekbedryf na die inhegtenisname vroeër vandag van die vermaaklikheidster Gerry Pretorius in verband met sy beweerde betrokkenheid by die sogenaamde sewe sondes. Ons skakel nou regstreeks oor na 'n opname van Pretorius se vroeëre skulderkenning. Dames en heren, en welkom allemaal van jullie en welkom bij nog een uitzending van die... Maar voor ons verder gaan, ons eerste deel in vanavond is niemand anders nie as... Ek wil jou heel lang langsoen Ek streel so sag oor jou wang Ek wil die heel lang net alleen by jou wees Ek kyk so diep in jou Ek gaan deur die nag en na by jou wees Maar die grootste sonde dit is nommer 7 En vannacht is dit ek en jy alleen by my huis 7 sonde is ek in gevang 7 sonde is in my kop gemaak Jy laat my soms wonder Dit gaan maak nie.